Welkom by ons bespreking oor regering en politiek. Vandag gaan ons die kritiek teen die staat en sy potensiële toekoms ondersoek. Die staat was 'n sentrale pilaar in politieke organisasie, maar het mettertyd verskeie kritiek in die gesig gestaar. Kritici voer aan dat state oormatig gesentraliseerd en autoritair kan raak, wat individuele vryhede en menseregte beperk. Bureaukratiese ondoeltreffendhede en korrupsie binne staatsinstellings kan lei tot swak bestuur en hulpbronwanbestuur. State kan sosiale en ekonomiese ongelykhede voortsit deur beleide wat sekere groepe bo ander bevoordeel. Die staat se vermoë om te bestuur ekonomiese en sosiale kwessies word uitgedaag deur globale magte wat nasionale grense oorskry. Die toekoms van die staat kan behels desentralisasie, globale bestuur, tegnologiese vooruitgang en 'n fokus op veerkragtigheid en aanpassing. Alhoewel die staat aansienlike kritiek in die gesig staar, sal die evolusie daarvan waarskynlik aanpassing en transformasie behels. Dankie dat u aan hierdie bespreking deelgeneem het.